limoene geskeer het. Meer hieroor op Twitter @JackTheNews. Omstredig laat iemand van men het nie by die arbeid wat opgedaag nie vir die saak vir die sogenaamde SABC uit. Ons wil neem as voorstel om te verduidelik hoekom hy nie persoonlik verantwoordelik gehou moet word vir verkeerde afgang van die agterjournaliste nie. Because this is the best thing that I've done as a cop. That's why I don't need to know.